Without further ado, ek gaan gou my skerm Steven het so 'n vreeslike oulike algoritme geskryf wat die goed randomise. Hierdie is die Oorsee members page. Tans is daar 6700 mense op die app. Ons het natuurlik baie meer members as dit op ons Facebookgroep wat omtrent hier by 80 000 draai en dan het ons ook oor die 10 000 subscribers. Elke een van hulle kry die kans om te wen, maar ongelukkig moet jy deel wees van die app. Daar is 'n paar reëls. Jy moet 'n profielfoto hê. Ek hou nie van boring profiles nie. Ek het dit duidelik gestel in die reëls. As jy nie 'n profielfoto gelaai het nie en jou naam word nou getrek, is ek jammer, next time. En dan ook, as jy onlangs 'n prys en jou naam kom op, wat baie keer gebeur, want ons gee baie pryse weg, kan jy nie wen nie. So Naas, ek gaan die trekking doen en as ek vir jou sê dis die wenner, asseblief voel vry om die in die hand te Kan julle my skerm Moet 'n foto. Dan is dit nie 'n wenner. Ja. Unlucky. Okay. Alright, gaan ons. Let's go. Hier gaan ons. Ja. En Wie het come on. As hy, sommer first time. Pingu. Chanel Pingu, veel geluk. Jy is tans die wenner van ons Kalahari Carbon masjien. Sy het nie 'n location, dis fyn. Ek sal vir haar 'n boodskap stuur op Oorsee en ek sal vir haar laat weet sy gaan nou biltong En dit kan. Okay, Met die ek sien tratter. 29. So sy's buite die 23 vir Saterdag. So sy het absoluut genoeg tyd om biltong te maak. Ja, definitief. Maar wel, daai masjien, dit hang af hoe dun jy die vleis sny, kan jy biltong in 'n week se tyd maak. So dis heel moontlik. Dankie, Kalahari Carbo, vir julle sponsorship. Wel,